Hallo julle, dit is Emiel en vandag gaan ons vir julle wys hoe om yoga poses in die gerief van jou eie tuin te doen. So saam met my vir hierdie oefening het ek vir Henry. Waar's Henry? Hier's Henry en hy is my sterkste vriend, so hy gaan my help om hierdie te laat werk. Ok, so hier gaan ons vir pose nummer 1. Henry, is jy reg? Ek is reg. Ok, push-up posisie. Hoi! Ha! Op! Ben op! En 1! En 2! En 3! Nee, hier is de hoop. Hier is hoop plus te makkelijk. Kom, try moeilijker 1. Right, ons gaan nou die tweede pose doen. Dit is bietjie cooler as die eerste een. So kom ons kyk of kry ons hom reg. Henry, ek sal gaan ons. OK. Yep. Stoot Henry. Stoot Henry. Hoi. Stadig Henry. Ja. En ja. Pose nummer 3. Kan. OK, druk Henry. Ja. Ah. OK, gaan ons vir pose nummer 4. Wat vat hy? Gooi hom. Ja! 1, 2, 3! Ok, nou vir pose nummer 5. Henry, lift hom! Ja! So as julle ooit gewonder het of yoga so moeilik is, het ons dit nou net vir julle hier in ons tuin gedemonstreer. Lekker Henry! Dis maklik. Ok.